the escort. No, I'm definitely known. Is jy mal in jou kop ek kon jou raak gery het? Wat spring in elk geval hier op pad rond soos 'n hupse mannetjies vol struis. Did you get my emails about the new job? It's just a chill documentary in the Oton region. Hello, Jackie. What's up, bro? Hi. Let's get up. Thanks, still hard for my to come up, huh? My magtig Sibyl met 'n see. Frans met F. Môre. Hey, hoe gaan dit hierso? Wou jy nog voorstel aan my verloofde, Meyer? So wat maak 'n fyn meisie soos jy in die middel van nêrens? Nie dat dit enigsins iets met jou te doen het nie, maar ek's betrokke by 'n projekkie naby en ek was op pad so. Bongie, bongie, bongie. Reg lekker bongie. Maar jy toppie, ek het ook sien gader dit nog in die mode was. Ons nie dringend befondsing kry nie, kan ons dalk die sentrum verloor. Dude, it's perfect. I mean, this is what the documentary is about. Ek weet presies wat agter hierdie mooi swart gesiggie van jou aangaan. Ja. Dis nie perfek nie. In geen opsig. Kom ons gaan sokker speel. Kan jy pak jou trompetjas? Vir 5 stukkies van my hart. Hardloop rond met die jas. Geveer vijf stukjes. Goeie gedachtige blauw bleef spal. Zal jij wat die laatste deel kom van? Die liefde is een kier. Yes! Wat jij niet kan doen, dit om niet. Sal jy my nie weer?